ons allemaal hak soms vast bij die dingen wat in die verleden gebeur het. En dan kijken we naar dit wat ons verloor het. Een van die meest onvergetelijke oomblikke in die leven is wanneer jij die moed krijgt om te laten gaan van die dingen wat jij niet noodwendig kan veranderen. Nie. En net oorgee zodat God jou kan leiden. Misschien sê God vandaag voor jou, die tijd het aangebreek om aan te bewegen. Of van die oomblik te leef, ons woorde te weeg en kostbare tijd te benut. Al oor die frase gehoor, let go en let God. Om te laat gaan beteken nie noodwendig dat jy nie meer omgee nie. Dit beteken net, jy kan nie meer iets daaraan doen nie. Om te laat gaan beteken jy gee vrees nie meer vatplek aan jou siel nie. Om te laat gaan beteken jy staar die waarheid regheid in die oë. En jy gee God die reg om in te gryp. Om te laat gaan beteken jy skuif al die negatiewe kommentaar agter die rug en stel jouself in op wat God sê. Om te laat gaan, laat jy toe om die stilte weer te geniet. Om te laat gaan, gee jy die moed om alleen te staan, wetend dat jy in sy voetspore staan. Om te laat gaan, gee jy krag om asem te haal, jou oor in te stel om God se stem te hoor, en weer te glo dat hy omgee. Om te laat gaan, is nie om magteloos toe te kyk dat dinge net ten gronde gaan nie. Maar om die natuurlijke verloop van zaken te bestuur en nie die uitkomst te probeer bepaal nie. Om te laat gaan is om nie meer te oordeel nie, ander te reg te wys, te manipuleer of situaties te draai sodat jou pas nie. Om te laat gaan is om jou woordeskat in te perk, op te hou te kritiseer, jou tong te byt en vir 'n slag op te hou praat. Om te laat gaan beteken jy kan nie meer spyt wees oor die verlede. Magteloos voel oor dit wat jy nie gedoen het nie, bang word oor die toekoms en nutteloos voel in die Here nie. Om te laat gaan beteken om weer liefde te ontdek, klein dingetjies weer raak te sien en in dankbaarheid dag vir dag iets te geniet.